Jong, ek sien dat Jean-Dre het nou nog nie sy klein stories vergeet nie. Nou toe ek die gitaar afhaal en ek maak die tablet toe met ons note op, toe buig hy sy oor na my toe, nou net hier, hy sê, is daar nie nog 'n song nie? Hy het ons ander keer gesê, ons moet net sing en nie preek nie, nee. So daar kan dan van die Here lekker groot saam met my, ons loof sy lieflike naam. Dankie dat julle hier is vanoggend. Het is lekker om saam met jou te kan kerk en ek vertrou dat jy 'n goeie naweek gehad het sover en dat die Here vir jou geseën het en dat hy voor jou uitreik. Dankie aan ons besoekers dat julle hier is vanoggend. Het is 'n besonderse voorreg om julle dan saam met ons hier te kan hê. En dan ook ons gemeentelede, dankie dat julle hier is. Ons waardeer dit so baie. Ons is nie maar net sommer hier nie, ons is familie en ons kom saam vanoggend om aan die tafel van die Here te sit en te sê, Here, dankie dat U ons vol maak, dankie dat U ons versadig. Ek dink vir wat dit werd is, my broer en suster, is dit eintlik net Hy wat ons antwoorde kan gee. Is net Hy wat ons kan versadig maak, is dit nie so nie. So, goeie môre van my kant af en mag die Here jou seën vanoggend in die luister en in die aanhoor van dan nou die woord in hierdie dag. Dankie dat U vir ons gebid het. Ons het maandagoggend het ons toe nou deurgery Middelburg toe. En het ons die statutêre vergaderings gehad. Statutêre vergaderings vind so een keer 'n jaar plaas, maar met die uitsondering van hierdie ene, het ons dan nou nuwe ambtsdraers gekies in ons streek vir die volgende termyn van 4 jaar, en ons het laasweek gevra dat U vir ons sal bid, want ons het gevra dat die Here vir ons sal help, dat ons manne en vroue in die plek sal aanstel, wat dan vir ons sal lei, en wat voor sal loop, en wat vir ons die weg sal baan, en vir ons die weg sal aanwys. Nou die Mpumalanga streek, as jy nou in Mpumalanga gaan rondry, sal jy in elke dorp sal jy 'n kruisgenerasie gemeente kry. Daar is een op Bethel, daar is een in Secunda, daar is een in Middelburg, daar is een in Kriel, en so kan ek nou al die name opnoem, Volksrus, en ons gaan so ver tot in Ladysmit, en ons gaan so ver tot in Christiana, het ons ook dan 'n gemeente daar, 'n kruisgenerasie gemeente. Van Christiana gepraat, pastoor Dirk, wat hier so by ons was, wat sy opleiding hier gekry het, ongelukkig het ons nie sy foto nie, hy was nie hier toe ons die fotoshoot gedoen het nie, maar hy word vanoggend georden. Hy is nou volwaardig as hy dan nou in die bediening, so ons gaan vir hom bid net nou, en ons gaan vra dat die Here hulle ook dan nou, ek het vir hom gesê, ons gemeente dra groete oor, en ook ons gelukwensing dan nou. So ons bestaan uit 17 gemeentes in hierdie streek dan, en in hierdie 17 gemeentes in Mpumalanga streek, word ons opgedeel dan in 3 distrikte, waarvan ons dan, wat ons dan nou noem, die Laaveld distrik, die Plateaurand en dan natuurlik die Hoofveld distrik wat nou ons distrik is. Dis die Plateaurand distrik en dan ook nou die Laaveld distrik. Nou die bestuur wat dan nou gekies is deur 45 pastore toe ons maandagoggend by mekaar gekom het, is dan nou as volg. As jy dan net saam met my sal kyk, ek hoop nou hierdie ouetjie gaan nou werk. Ek gaan hom kyk. Ja, daar is hy. Ons het dan vir pastoor Doopie, en ek weet nie staan ek in die pad hier so dat ek miskien al net so 'n bietjie uit die pad uitstap. Ons het vir pastoor Doopie en vir Marley. Hulle is ons streek opsienerspaar en hulle is in Barberton en ons is baie dankbaar. Hy het ons streek gelei vir die afgelope 5 jaar en het hulle hom weer dan verkies vir pastoor Doopie en dan ook dan nou vir Marley. Dit is hulle daar. Hulle het pragtige 4 dogters. Een van sy dogters is op universiteit, die ander is nou nog op skool en dan het hulle 'n laat lammetjies in die vorm van 'n tweeling. Het hulle dan nou 2 dogters. So hy spot altyd, hy sê sy pad hemel toe is geteer. Want hy het 4 vrouens, 5 vrouens in sy huis dan nou, om die waarheid te sê. Dan het ons vir pastoor Louis, en u sal onthou dat pastoor Louis was hierso by ons gewees 2 sondae of 3 sondae terug, het hy sy getuienis kom gee. Pastoor Louis wat amperkies nie meer met ons was nie as gevolg van die COVID. So pastoor Louis is dan ons visievoorsitter van die streek, is hy gekies, en dan ook is hy gekies as die distrikopsiener van die Laaveld distrik dan nou. Pastoor Louis daar so. Dan het ons vir pastoor Jan, pastoor Jan en Mariska, hulle kom ook hier van ons gemeente af, hulle is huidiglik, is hulle die Middelburg pastorepaar daar, en aan die begin van die jaar het hulle vir Mariska dan ook aangestel as die assistentpastoor van die gemeente in Middelburg. Hulle het 'n vredelike groot gemeente, so 1000 plus lidmate, en hulle doen baie goed op hierdie stadium, en is ons baie trots op hulle. Maar pastoor Jan en Mariska is dan gekies as die tesourier van ons streek. So hy het baie gebed nodig, hulle hanteer die geldjies en hulle doen dit alles mooi reg. Dan het ons hieronder het ons vir pastoor Dawie en ook vir Trudy de Lange. Hulle is van ons Kriel gemeente, maar hulle is dan ingestem as ons opsienerspaar, opsienerspastoorspaar van dan nou wat ons noem die Plateaurand distrik. En in sy distrik sluit dit dan nou Delmas en Witbank, Groblersdal en dan nou Kriel en Middelburg ook dan nou in. Dis sy distrik waar hy dan nou gaan wees.
Ek en Rita is dan ook bevoorreg om ingestem te gewees het, ook dan nou vir ons distrik, die Hoëveld distrik, en ons het 8 gemeentes in ons distrik, waarvan Lady Smit en Christiana en Bethal en al hierdie is. Ek en Rita is vir ons gekies dan nou as die sekretaris van ons streek dan, en sê ons vir die Here baie dankie dan nou daarvoor. En dan het ons vir pastoor Tian en Corinda, uit die aard van die saak volgens die constitutie, moet ons een ad hoc lid, moet ons aanstel. Die ad hoc lid is eindelijk slimmer as ons allemaal en beter as ons allemaal, want hy moet paas staan as enige een van die andere ons die daar is nie. Dan tree hy dan nou in. So dis nou pastoor Tian en Corinda, en ons is baie bedankbaar teenoor die Here en baie opgewonde en trots daaroor dat pastoor Tian en Corinda kom ook van ons gemeente af. Hulle is ook hier vanaf, het hulle hier groot geword en is hulle dan nou uitgestuur. So baie dankie dat u vir ons gebid het, dis ons distrik of ons streek opsieners dan nou, wat dan nou gaan die waar trek vir hierdie volgende 4 jaar. En ek wil vir die vraag, my broer en sister, dat ons asseblief vir hulle sal bid en hulle sal opdra aan die Here. Dis nie 'n makkelijke taak nie, daar is 17 gemeentes wat hulle voor moet paas staan en verantwoordelikheid dan nou moet doen. So bid asseblief vir ons en ons vertrou die Here dat hy vir ons gaan lei en dat hy ons gaan guide all the way. Kan ons net so sit en ons sê vir die Here, Here, dankie. Vader, ons eer u dat ons vanmôre ons distrik aan u, ons streek aan u kan opdra. Here, ons weet dat ons streek is nie maar net sommer daar nie. Here, u het ons streek daar gestel met hierdie 17 gemeentes en in ons 17 gemeentes is daar 45 pastore. En Vader, dankie dat ons deel kan wees van dit. Dankie dat ons deel kan wees van die plan van God in hierdie area waarin ons bly en kan ek sê die voorreg het om dan te kan bly. Ons eer u daarvoor. Here, ek wil elkeen van hierdie opsieners wil ek aan u opdra. Ek bid vandag vir hulle, Here, dat u hulle sal inspireer, dat u hulle sal krag gee, dat u vir hulle wysheid sal gee. Here, dat hulle nederig sal bly aan u voete en dat u naam verheerlik mag word. En Here, ons kyk met opgewondenheid uit na dit wat u dan vir ons in die toekoms gaan gee deur hierdie leiers tot eer van u lieflike naam. En ons sê vir u dankie daarvoor. En die kinders van die Here sê: Amen. Amen. Man, ek is dan maar regtig bly dat jy hier is. Stam so 'n bietjie vir die ou langs jou en sê vir hom, ek is so bly jy is hier so vanoggend om saam die naam van die Here te kan groot maak en saam sy lof te kan besing. Ons gaan vanoggend, so 'n bietjie later, gaan ons kuier net by een teksversie en miskien kan ek hom quoteer, dan is dit nou verby, dan hoef jy nie te worry oor hom verder nie, maar dit staan in Exodus 14 vers 14 en as jy soontoe wil blaai, dis reg, maar ek gaan hom sommer so uit my hart uit quoteer, want dit is 'n eenvoudige, maklike ou teksversie. En wens ek in my hart dat elkeen van ons wat hierdie teksversie memoriseer, en ek dink van julle het al, maar ek wens ons kan hierdie teksversie memoriseer, en as ons in die oggend opstaan, dit quoteer vir onsself, sodat ons dit saam met ons dan ook kan vat. En Exodus 14 vers 14 sê die Bybel, julle moet stil wees, want ek sal vir julle stry. Net so, julle moet stil wees, want ek sal vir julle stry. Net hierdie een teksversie gaan ons by stilstaan vandag. En die scenario achter hierdie verhaal was gewees toe Moses hulle by die Rooi See aankom. En hier kom 'n klomp Egiptenare agter hulle aan en aan die voorkant is die Rooi See en hulle kan nie deur nie, hulle kan nie terug nie. Hulle is midde in die moeilikheid. Hulle is diep in die moeilikheid en hulle weet nie watter kant toe nie. En Moses roep die Here aan en dink 'n bietjie saam met my broer en suster, die ou mense het gesê tussen die diep blou see en die duiwel. So hulle is so tussen die diep blou see en die duiwel agter hulle en hulle weet nie watter kant toe nie en miskien moet ek myself nou net hier stop en vir jou vra, was jy al daar gewees? Was jy al daar gewees wat jy nie geweet het watter kant toe moet ek hardloop, watter kant toe moet ek vlug nie, waar na toe gaan ek hardloop? Ek was al 'n paar keer in my lewe was ek daar gewees. Moses se raad is, of eindelijk God wat vir Moses sê, toe Moses die Here aanroep, is God sê vir Moses, Moses, julle moet stil wees. Ek sal vir julle stry. En my broer en suster, is dit nie maar die geneigtheid van ons as mens, dat ons wil regmaak wat stikkend is nie, ons wil regmaak wat gebroken is, ons wil aanpas en verander dit wat nie verander is nie, wat nie reg is in ons lewe nie. Dis maar ons aard. En ek dink baie keer kom ons aard en dit vat God uit die equation uit, want ons wil het regmaak. Ek wil het regmaak en ek wil het herstel. So daar is hy, dis nou Exodus 14, soms so in 'n netedopie, kom ek quoteer weer die teksie, vers 14, julle moet stil wees, want ek sal vir julle stry. Wil jy my nie 'n guns doen nie? En ek dink elkeen van ons het dit by tyd in ons lewe nodig. Ek dink elkeen van ons het by tyd nodig in ons lewe om te hoor wat ons moet hoor en nie te hoor wat ons wil hoor nie. En ek dink baie van ons wat hier sit vanoggend moet hoor. My kind, die Here sal vir jou stry. Staan jy nou terug? Tree jy nou terug? Die Here sal vir jou stry. En wil jy dit nie vanoggend net vir jou buurman sê nie? Sê vir hom so 'n bietjie, die Here sal vir jou stry. Die Here sal vir jou stry. Wees jy nou stil? Hou jou mond nou so 'n bietjie
moenie jou vingers en jou neus daar indruk nie. Die Here is in charge en jy sal hom nooit 'n uitdaging gee wat hy nie sal kan hanteer nie. So die Here is in charge. Kan ek 'n amen kry op dit? Kom ons sê dit vanmôre regtig. Kom ons sê dit, die Here is in charge. En ons sê dit met respek vanmôre. Die Here is in charge van my lewe, van my toekoms, van my hede, van alles waarin ek is, my geld, my lewe, my huwelik, my alles. Die Here is in charge. Is dit nie so nie? Die belangrikheid is net dat ek myself onder daai charge sal sit. Want ons kan so maklik kwoteer en verklaar en sê die Here is in charge, maar om onsself onder daai charge te sit, ons kry so 'n paar skokke onder daai charge. En daai skokker kry ons in die rigting wat ons moet dan nou stap. Maar voordat ek gaan bedien vanmôre, my broer en suster, en ekskuus, ek kry sommer 'n knop in my keel, ek is maar 'n ou sissie hier binnekant hoor, en ons is net lief vir julle, en dis al wat ons is, net lief vir julle. Maar kan ek vanoggend vir jou sê, ek weet nie van jou nie, ek weet nie van jou nie, maar ek het vandag die Here nodig. Ek het vandag die Heilige Gees nodig. Ek weet nie of jy weet nie, my broer en suster, maar weet jy, dat die bediening is nie altyd so maklik en rooskleurig nie. Dit is nie altyd so lekker nie. En ek sê dit nou vanoggend, want julle is my vriende, julle is my familie, so ek kan my hart maar met julle oopmaak. En eendersyds, die rede hoekom dit nie altyd lekker is nie, en kyk my asseblief in my oë vanoggend, want ek maak my hart vir jou oop vandag. Want weet wat, ons kry dit nie reg om altyd raak te vat nie. Ons kry dit nie reg nie. Ons kry dit nie reg om alles vir almal te wees nie. Die ander dag toe ek hieroor huil, want ons wil so graag alles vir almal wees, toe ek hieroor huil by die Here, toe sê die Here baie duidelik dit vir my in my hart, Gerard, jy is nie God nie. En is dit nie so nie? Ons sukkel, my broer en susters, so baie keer om raak te vat. En miskien dalk gaan dit vir jou nuus wees vanoggend, maar hoor na my hart, dis nie altyd lekker en pret om hier voor te staan nie. Dis nie altyd lekker en pret om hier voor te staan om met jou te deel dit wat die Here op my hart gelê het, want weet jy met wat se bekommernis en vrees staan ek soms hier op hierdie kansel? Ek staan soms met die vrees en die bekommernis op hierdie kansel. Here, gaan dit genoeg wees? Here, gaan dit wat ek sê regtig waar 'n verskil in mense se lewens maak? Gaan dit tref? En ek vra gereeld vir my vrou, as ons by die huis gekom het, dan praat ek en sy en ons neem 'n paar fotootjies, want ons het grand klere aan en staan by mekaar, en dan sê ek vir my vrou, het ek vanoggend olie geboor, het ek raak gevat, en dis die vrees waarmee ons gaan baie keer op hierdie kans kom staan. Here, gaan ek raak vat vanoggend, gaan ek almal se behoefte wat hier voor my sit vanoggend in die boodskap kan aanspreek? En nou moet ek dit vir jou sê, my broer en suster, of jy dit nou wil weet of nie, dat baie keer twyfel ek daaroor, baie keer voel ek so minder waardig om hier voor jou te staan, want hier voor my sit 'n klomp mense wat intelligent is. Julle is nie maar net sommer nie, julle is intelligent. So dit wat ek bedien, ek moet uithaal en wys. So ek het vandag die Here nodig. Partykeer wens ek, en kom ek maak my hart sommer nou oop terwyl ek besig is. Partykeer wens ek, ons het meer geld gehad. Ja, ek sê vir jou vanoggend, ek wens partykeer ons meer geld gehad. Nie sodat ek en Rita dit kan vergebruik en nee. Ek wens ons het meer geld gehad sodat ons kerk kan wees na die ware sin van die woord. Sodat ons mense kan help wat regtig waar in die moeilikheid is. Kom aan my broer en suster. Ek wens ons het dit gedoen. Ek wens ons het gehad. Maar op hierdie stadium, of Stein doen 'n baie baie goeie job, en moet ek vir jou eerlikwaar sê, hy raap en skraap. En as ek vir Stein bel en vir hom sê, Stein, is daar 'n ekstra geldjie wat ons kan afknyp, want hier is iemand wat 'n behoefte het wat nodig is om gehelp te word, dan doen ons dit, maar ons doen dit in geloof. So ek sê nie vanoggend dit om jou in 'n ding in te boelie nie, hoor uit my hart. Ek wens ons het meer geld gehad, my broer en suster, want ons kan nie altyd alles raakvat nie. Ons is afhanklik van vrywillige bydraes om mense te kan help in hierdie dorp. So vanoggend, my broer en suster, wil ek graag vir jou 'n liedjie sing. Nie omdat ek so oulik is, so mooi kan sing nie. Ek hoop julle hou daarvan wat ons doen, ek hoop maar so. Maar nie omdat ek so oulik kan sing nie. Ek het lank al dit met myself uitgemaak dat ek speel en sing nie vir jou nie. Ek speel en sing vir my. Want vra my vrou, sy kan beter, vra my klein hondjie. So af en toe, en dit gebeur baie, vat ek my gitaar en ek gaan sit net daar in die sitkamer. En dan speel ek vir myself. Ek speel myself om my eie gees op te tel. Want ek het agtergekom dat musiek, en veral praise en worship, veral wanneer ons in die teenwoordigheid van die Here sit, en ons begin sing, loof die Here met alles wat binne in my is, dan kom ek achter, jette, maar my gees begin ook nou op te tel. So ek wil vanoggend vir jou 'n liedjie sing, nie vir jou nie, maar vir my vandag, sodat my gees so 'n bietjie opgetel kan word vandag.
Want ik besef, ik heb een groot verantwoordelijkheid vanochtend in de Here, om voor jou te zeggen dat wat God sê vanochtend. Om voor jou te zeggen wat op Gods hart is. En mag je dit dan als so vat vanochtend? Kan ik je vragen? Wil jy nie net jou oor toe maak, net daar waar jy sit nie, asseblief my broers. Kom ons hoor vandag, wat sê die Gees van God hier in ons midde. En ek het dit lang al met myself uitgemaak, as Jesus kom en hy vat oor, en Heilige Gees kom en hy manifesteer homself vanoggend in een tastbare, vatbare, voelbare vorm, dan is het fijn met my. Ek is nie hier om te druk vir 'n plek nie. Ek is hier om die wil van die Here te doen, en ek wil dit doen met blydskap en met alles wat in my is. En daarvoor sê ek vir jou dankie, dankie dat julle ons die geleentheid gun om te luister daarna. So hier kom die ou liedjie, ek sing het vir my, nie vir jou nie. Kom ons sing. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy, jy dit nie saam met my singe laatste keer nie sê. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent of mercy and grace, thou art welcome in this place. Ek wonder as ek jou kan challenge vanmorgen, my broer en sister. En as kies, miskien hoor dit dalk nie so nie, dalk doen ons dit baie keer anders. Ons doen dit miskien al eers aan die einde van die diens soms, dat ons 'n uitnodiging maak en dan bid ons saam. Ek weet, daar sit man en vrou vanoggend hier, wat werkelijk waar die Here nodig het. Ek weet vanoggend, ek weet dat jy vertrou die Here vir 'n deurbraak, ek weet dat jy vertrou die Here vir uitredding, vir net beterskap in jou lewe. Misschien het jy dalk in die afgelope week of twee, het jy dalk weer 'n ding gegaan wat jou bodem uitgehaal het. Ek wil vanoggend saam met jou bid. En ek gaan jou vraag, my broer en sister, as daar een behoefte is by jou, as daar een begeerte is by jou, kan ek jou vraag om saam met my te staan. Ek het die Here nodig. Ek het hom so nodig vanoggend. Net omdat hy God is. So ek gaan jou vraag, as jy sê, Here, help my vandag. Ek het die nodig, Here. Ek het die aanraking van die Here nodig. Dan gaan ek jou vraag om staan saam met my broer en sister. En my vrou, wil jy nie by my kom staan, en sê, ek gaan vir dit afvra om vir ons dan elke persoon wat staan op te dra aan die Here. Halleluja, dankie Jesus. Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons saam. Here, ons kan net na U toe hardloop. Here, daar is geen ander een soos U nie. En ons staan vanoggend
omdat ons u nodig het. En Here, ons het al gekyk na ons linkerkant en ons rechterkant en gedink daar sal iemand wees wat kan help. Maar Here, daar is nie. En daarom hardloop ons volgend na u toe. Here, want by u is niks onmoontlik nie. Here, u het ons lief onvoorwaardelik. En u sê, wanneer ons na u toe kom, sal u ons uitred. Here, en vanoggend staan hier 'n gemeente wat u aanroep omdat ons u nodig het. Here, dit maak nie saak in watter area mense u vanoggend nodig het nie. Maar Here, ons het u nodig. Ons het nodig om u hand in werking te sien in elke persoon wat staan se lewe vanoggend. Dankie dat niks by u onmoontlik is nie. Dat ons ons absolute vertroue in u kan plaas, Here, want u is God. En u doen ver bo dit wat ons bid of dink. En ons sê vir u dankie, Here, dat van vandag af, terwyl ek myself positioneer om uit u hand uit te ontvang dit wat ek nodig het. En nie langer van u af weg te hardloop om te dink ek kan dalk self uitsorteer nie. Maar Here, na u toe hardloop. Want dis waar ons hulp is. Dis waar daar vir ons voorsiening is. Dis waar daar vir ons uitkoms en deurbrake is wat standhoudend is. En ons loof u daarvoor. In die naam van Jesus. Amen. Amen, amen. Halleluja. Terwyl jy staan, kom ons sing 'n laaste liedjie. Amazing grace. Met jou gesels oor die feit dat God God is. Ek wil met jou gesels vanmôre dat hy het dit wat hy gesê het, dit sal hy doen. En nou wil ek hê jy moet saam met my werk asseblief. Ek wil met jou gesels vanmôre oor die feit dat God God is. Ek wil met jou gesels vanmôre dat God dit wat hy gesê het hy sal doen, dit sal hy doen. Kan ek 'n amen kry? Halleluja. Ek wil met jou gesels vanmôre oor die feit dat dit mag miskien dalk vir jou lyk of dinge uitmekaar uitval. Jy mag miskien dalk vra, hoe gaan ons dit maak? Ek staan vanoggend hier voor jou om vir jou te sê, God will make a way. Where there seems to be no way, God will make a way. En ek wil vra dat jy sommer so na die ou toe langs jou sal draai en weer vir hom sê, God will make a way, where there seems to be no way. Ek glo dit met my hele hart, met alles wat binne in my is, want dit is wat ons gesing het. My broer en suster, ek dink as ek eerlik moet wees vandag, as ons vandag moet getuienisse deel oor hierdie begrip, van die Here wat vir jou en vir my 'n pad gemaak het, dink ek nie gaan ons huis toe gaan vandag nie.
Want ons allemaal het die getuienis, ons allemaal het die getuienis van die feit dat iewers in jou leven het die Here vir jou een pad gemaakt en het hy vir jou deur gebreek. God het gekom en het hy vir jou die weg gebaan daar. Ek het in my eie leven het ek gesien hoe die Here een pad gemaakt het toe ek een kind was. Ek het die Here begin dien op een baie vroeë stadium van my leven en toe het ek weer teruggeval en weer het ek die Here begin bedien. Maar my pa is dood toe ek op een baie vroeë ouderdom in my leven was. Ons was 5 kinders gewees, ek was die jongste gewees en my pa is dood. En ewe skielik, hier is my ma en ek kan nie onthou hoe oud sy was nie. Ek dink sy was 32 of 34 jaar oud. Toe is my pa dood in 'n treinongeluk en my ma sit met 5 bloeitjies waarvan die oudste seun, ek dink hy was 14 of 16 of so ietsie gewees. Die oudste seun was 14 gewees. En ewe skielik is my ma in 'n situasie waar sy 'n weduwee is met 5 kinders wat sy moet versorg. En ek weet nou nie van julle en hoe dit in julle huise werk nie, maar in ons huis was my pa was alles gewees. My ma het nie herself bestuur nie, my pa het alles gedoen, vooral die papierwerk, die admin in die huis, wat die testamente aanbetref, wat die bankrekeninge aanbetref. My ma het nie eens 'n bestuurderslisensie gehad op daai stadium, toe my pa dood is nie. Ewe skielik, die oggend is my pa net werk toe, en in 'n treinongeluk wat tussen Volkers en Wakkerstroom het die trein omgeval en daar sat 3-4 mense dood die oggend in die treinongeluk waarvan my pa een is. Jong man, en my ma is alleenig met 5 kinders wat sy moet grootmaak. En moet ek vir jou sê, my broer en suster, tot op ouderdom 4 jaar het daar 'n ander pa in ons lewe ingekom en dit is Andre se pa wat vanoggend hier sit. Hy het in ons lewe gekom so in 1964 en hulle is getroud in 1966. My ma en dan my pa en Andre is gebore in 1967. Maar vir die 4 jaar, van 1962 wat my pa dood is, tot en met hierdie ander pa in ons leven gekom het, het ek gesien hoe die Here vir ons een pad gemaakt het. Het ek gehoor, my ma, weet jy dat in die jare het ons nie een keer honger gaan slaap nie. Nie een keer nie. Ons is 5 kinders, en ons is op die groeistadium, en jy weet, ons kinders kan lekker eet as hulle groei, so ons het nie een aand honger gaan slaap nie. My ma het alles by mekaar gehou met die hulp van die Here. God het vir ons een pad gemaakt, waar het vir ons gelyk het asof daar nie een pad gemaakt is nie. Ek kan onthou, baie jare terug, het ek begin leer gitaar speel, toe my breins nou begin aankom, en ek begin een ligte aankom hier binnenin, wil ek gitaar speel. En daar was iemand in Volkers gewees wat vir ons geleer het om gitaar te speel, maar die voorwaarde was, jy moet jou eie gitaar hê. Dit maak vir my sin, want hoe kan jy my leer speel as ek nie by die huis kan gaan oefen nie? So dan gaan ek het elke keer kom en jy gaan met die drukke wys en ek gaan het nooit kan oefen nie. So ek moes my eie gitaar gehad het en op daai stadium, my broer en suster as kind, was een gitaar my enigste prioriteit. Ek het gedroom, ek het het geëet, ek het het geslaap, een gitaar was my enigste prioriteit, dit was soos een berg voor my. Ek wil vreselik graag leer om gitaar te speel, maar ek het nie een gitaar nie. En toe gebeur dit. Vrienden van my ouers in Volksrus het een boksgitaar gehad, sommer so'n ou boksgitaar, die ou lekker ou boksgitare wat jy doejare gekry het. Sommige rechtig waar een ou boksgitaar. En ek het hierdie gitaar, het ek toe kom sien, toe ek sommige dadelijk verlief op hierdie gitaar. Man, het is een mooi gitaar gewees. Vir my was het een mooi gitaar gewees. Die probleem was, die gitaar het R15 gekos. En ons het nie geld gehad vir dit nie. Ons het nie geld gehad vir hierdie mooi gitaar wat ek so graag wil gehad het. Dit was my prioriteit. Man, as ek by die mense gaan kuier, dan staan die gitaar daar, hulle gebruik hom nie, maar hulle verkoop hom vir R15. Ons het nie die geld gehad nie. En ek het gaan bid, as kind, as jong man het ek gaan bid, jong seun het ek gaan bid en gesê, Here, ek beloof u, ek sal my hele lewe aan u wy as u hierdie gitaar vir my gee. Het julle al so gebid? Here, ek sal my hele lewe vir u gee, en dis miskien ook hoekom ek vandag nog die Here dien. Here, ek sal my hele lewe vir u gee, gee net vir my hierdie gitaar asseblief, Here. Is R15, ek het so arrogant gewees, ek het vir die Here gesê, Here, die beeste op 1000 hewels behoort aan u, ek was nogal alright gewees as kind. Psalm 50, sê die Bybel dit, aan vers 19, die beeste op 1000 hewels, en as kind, ek het by die pastoor gehoor, toe bid ek dit, Here, verkoop een van die beeste en geef vir my die geld, dat ek die gitaar kan gaan koop, Here. As kind, lekker arrogant.
En weet julle ouens, een oggend, boem, toe ek wakker word, toe staan die gitaar hier in my kamer, net so. Ek jok vir jou. Dis nie die waarheid nie. Dit het nie so gewerk nie. Dit het nie so gewerk nie. Ek het gebid, maar daar was nie 'n boom en toe is die gitaar daar nie. Maar weet jy, my broer en sister, die Here het wel vir my pad gemaak. Ek het wel daai gitaar gekry. R15. Ek het hom gekry. Weet julle hoe? Weet julle hoe? Die Here het vir my 'n pad gemaak deur 'n panga. En jy sien, ons het 'n volks groot geword. En so my ma, al haar boeties en sissies het in een straat gebly, Krogstraat, in Volksrus. Ons het heel hier onder op die punt gebly, en dan het al die sissies en die een boetie daar die straat opgebly na boontoe. Nou tussen ons huis, ons was Krogstraat 33, en die volgende huis was daar 'n leë erf gewees. En hierdie leë erf het behoort aan my ma se suster se man, oom Jannie Strydom. Oom Jannie en tannie Nelly, hulle het daar gebly. Ons het hier gebly, daar was 'n erf tussen ons. En oom Jannie Strydom, hy was die eienaar van hierdie erf, tussen ons twee gewees. En oom Jannie kom een dag by my in die week, en nie by my nie, by ons. En hy sê, hy wens so, dat hy kan iemand kry, om vir hom hierdie stuk grond, met die panga, die gras af te kap, die bossies af te kap. Want jy sien, daai jare, as jou erf vuil was, of het 'n onbeboude erf was, en of het 'n beboude erf was, in daai jare het die munisipaliteit vinnig vir jou 'n brief geskryf, en vir jou gesê, maak jou erf skoon. En oom Jannie het 'n brief gekry, maak jou erf skoon. En toe moes hy sy erf skoon maak, maar oom Jannie het ook gewerk, hy het nie die tyd gehad nie, so nou soek hy iemand om die erf skoon te maak. En ek was 'n jong knapie gewees, en ek sê, oom Jannie, ek sal dit doen. En hy stop 'n panga in my hand, en die van die wat nie weet, wat is 'n panga nie, dit is 'n ding wat gras afkap. En hy stop 'n panga in my hand, en hy sê vir my hierdie woorde, hy sê, seun, ek sal jou 'n rand elke Saterdag gee, as jy die gras vir my afkap, in hierdie erf. Jete julle ouens, ek het 'n doel gehad waarvoor ek gewerk het. Ek het 'n panga gehad in my hand, en ek het daar ingespring, vroeg Saterdagoggend, nou die wat my ken sal weet, ek staan sommer vroeg op in die oggend, en my broers het my met die skoene gegooi in die oggend, omdat ek so vroeg opstaan, want ek wil vir hulle koffie gaan maak, kan julle glo hoe vieslik is hulle, dat ek wil vir hulle koffie maak. Maar staan ek vroeg op daai oggend, 5:00, en ek is daar na die erf toe daar langs aan, en ek het begin 'n kap, En ek het nie alles slaag gekry daai dag nie, maar ek het my rand gekry. En die volgende Saterdag toe moes ek weer begin hier, want die gras groei mos. En ek kap en ek kap. Uiteindelik is my hande vol blase gewees as kind, maar ek het my 15 randjies by mekaar gemaak. En ek het daai ou 15 randjies het ek gebere. En het ek my eerste gitaar gekoop. Kan ek vanoggend vir jou sê, God made a way for me. God het vir my 'n pad gemaak, my broer en suster. Maar as kind, en hoor hierdie geweldige groot waarheid, en miskien dalk moet ek jou vanoggend sê, moenie die dinge wat jy geleer het in jou kinderjare verag nie. Want baie van die goeders wat ons geleer het in ons kinderjare, kan ons vandag in ons ouer jare, kan ons dit toepas in ons lewe. Want daar as kind, het ek hierdie een groot les geleer in my lewe. Wanneer ek bid, en wanneer ek sê, Here, maak vir my 'n pad, en hoor hierdie belangrike beginsel, my broer en suster, moenie vir die Here voorskryf hoe hy daai pad moet maak nie. Want die Here mag dalk vir jou 'n panga in jou hand druk om vir jou 'n pad te maak, sodat jy uiteindelik kan kom by daai punt waar jy sê die Here het my gebed beantwoord. My broer en suster, weet jy dat God werk nie soos wat ons werk nie. Die Bybel sê dit vir ons daar in Jesaja 55 vers 8. Hy sê my gedagtes is nie julle gedagtes nie en my weë is nie julle weë nie. En God werk nie soos wat jy en ek werk nie. My eerste gitaar was gewees 'n panga in my hand. Ek kan onthou baie jare terug, my broer en suster, en jy moet dit onthou, dat ons is ook mens, ons gaan ook deur versoekinge en deur beproewinge, en ons gaan ook deur uitdagings. Ons is nie hoei en ons verhewe bo al hierdie goed nie. Dit gebeur met elkeen van ons wat hier sit, want die rede daarvoor is, ons is mens. En solank as wat jy mens is, kan ek vandag vir jou sê, is daar iemand wat jou haat en hy bring goed in jou pad, sodat hy jou tot struikel kan bring, of sodat hy jou op 'n plek kan bring, waar jy God nie meer vertrou nie, waar jy jou geloof nie meer in die allerhoogste plaas nie. Dis hoekom hy ons karring, dis hoekom hy ons versoek, dis hoekom hy uitdagings in ons pad gooi. En ek kan onthou baie jare terug, ek en Rita het so deur 'n stadium gegaan, waar het nie goed gegaan het met ons nie. Ons het finansieel, was het regtig waar, het ons teespoed ervaar.
Ek kan onthou, die jaar het ek nog by Eskom gewerk, of sal ek eerder sê, die jaar het ek nou nog gewerk het. Kan ek onthou, het ek elke middag, het ek daar by Tommy, daar by die compound, het ek gaan kos koop, vir R2 vir 'n roomysbak vol pap en shiba. En ons het gelewe van die pap en shiba verlang, vir R2 het ons dit gekoop. En het nie goed gewees, nie goed gegaan met ons, in midde in die feit, midde in dit, ons dien die Here, ons is kinders van die Here, en elke keer, as ek in Rita bid, dan bid ons hierdie skrif, en ons sê, Here, u is in staat om bo ons vermoë, bo ons, dit wat ons kan doen, vir ons te kan voorsien, en jy sê dit daar in Filippense 4 vers 19, en my God sal in elkeen van jou behoefte voorsien, wie van u weet, dat daar 'n verskil tussen behoefte en begeerte, een begeerte is iets wat ek wil hê, behoefte is iets wat ek nodig het, ons het kos nodig gehad, ons het klere nodig gehad, ons moet water en lig te betaal, ons moet brandstof in die kar gooi, dis ons behoefte, en ons bid dit tot die Here, ons sê, Here, ons behoefte is, ons het hierdie goed nodig, voorsien vir ons asseblief, help vir ons asseblief in hierdie area, nou julle kyk my nou so aan, kan ek nou net eers gaan gevra, is ek alleen nog, of is daar nog van julle ons wat so gebid het op die stadium, Here, help my, wat is die kans dat jy vanoggend so bid, jy vanoggend bid en sê, Here, help my, ek sit in hierdie situasie, Here, ek het 'n behoefte, dis nie net 'n begeerte, Here, is 'n behoefte, en ek en Rita bid op die stadium van ons lewe, en weet jy wat, my broer en sister, en ek wil jou weer sê, ons is mens soos wat jy is, want ons maak ons eie plannetjies, ons dink ons eie denke hier binnenkant, en op die stadium het ons vriende gehad, wat redelijk wel af was, wat redelijk vermoeiend is, en weet julle wat maak ons, ons kyk na hierdie vriende, en ons vraag vir mekaar, hulle weet, ons gaan dier hierdie goed. Hoekom help hulle nie? Dat met jou gebeur? Hulle weet het. En ons het gebid, Here, as ou, en ons noem die naam vir die Here, as hy maar net vir ons 'n paar rand kan gee, dan sal ons dier hierdie ding kan gaan. Here wil hy nie in sy hart werk, sodat hy vir ons kan help en vir ons verlossing bring in hierdie situasie waarin ons is nie. En weet jy wat? Dit het nie gebeur nie. Die Here het nie gewerk soos wat ek gevra het. Die Here werk deur daai ryk ou nie. Die Here het dit nie gedoen nie. Inteendeel, een oggend toe ek bid oor hierdie ding, Here, werk in sy hart, toe drop die Here 'n skrif in my hart. En ek het tot stilstand gekom, ek het bang geraak, ek het begin bewe, ek het ijskoud geraak. En dit staan in Jeremia 17 vers 5 tot 7 en kom ek lees hom vir jou. En dit is nie ek wat dit sê nie, dis die Here wat dit sê. Dis die Bybel wat dit sê. So hoor wat sê in Jeremia 17 vers 5 tot 7. Hy sê, so sê die Here. Wie sê dit? Dis God wat praat. Dis nou nie iemand anders nie. Dis God wat praat. So sê die Here. Vervloek is die man wat op die mens vertrou en die vlees sy arm maak, terwyl sy hart van die Here afwyk. Vers 7 sê, geseend is die man wat op die Here vertrou. Wat beteken, my broer en suster, raak ontsla, en dit moes ek en sy doen, raak ontsla van jou mensgemaakte idees, wie God gaan gebruik om jou te help. Raak ontsla, ons kan God nie voorskryf, en vir hom sê, Here, ek wil hê, u moet my help, maar u moet dit so doen nie. Ons kan dit nie doen nie. En as ek en jy dit doen, dan onbewustelik hier binnen in ons hart, sit ons vertroue op hierdie persoon wat ons nou dink gaan vir ons help. En dit werk nie so nie. Maar weet jy wat? Toe ek my fokus beginne skuif, toe ek my fokus wegvat van die mens af, en vir God sê, Here, U is my bron. Die werk op daai stadium was my salaris, maar God is my bron. Weet jy wat gebeur? Toe maak die Here vir ons 'n pad. Want ek het my vertroue het ek in my Here geplaas, en nie op hierdie mense wat ek gedink het, dit gaan gebeur nie. Jy sien my broer en suster, ek glo met my hele hart, dat God sal vir jou en vir my 'n pad maak. Ek glo met my hele hart, en kan ek dit vanmôre eintlik eerder ernstiger sê vandag, en miskien dalk moet ek half teen dit praat wat ek nou net gesê het, toe ons gesê het, God will make a way, want dit glo ons allemaal, God will make a way where there seems to be no way, maar kan ek dit van die ander kant af vir jou sê vanoggend, ek dink, God het klaar 'n pad gemaak, hy sal nie nog 'n pad maak nie, hy het dit klaar gedoen, because you will never catch God by surprise,
Jy en ek sal nooit in 'n situasie beland waar God gaan sê, "Oeh, jette, ek het nie gedink aan hierdie een en nie, kom ons maak gou iets vir hom nie." Nee. God is alwetend, God is almagtig. God ken die einde aan die begin. God weet waardeur ek en jy gaan en vir dit kom die Here en hy bewerkstellig klaar vir jou en vir my die antwoord. So dis nie 'n God probleem nie. Ek dink dis 'n mens probleem want van die antwoord wat ek wil gee vanmôre is, my broer en suster, God het 'n pad gemaak, maar ek en jy moet sorg dat ons op daai pad kom. En as ons nie op daai pad is nie, my broer en suster, as ons nie op die pad is van dit wat God reeds voorsien het nie en ons almal bely dit. Ons almal verklaar dat in Christus Jesus het God vir ons alles afgehandel, het hy alles volbring. Ons verklaar dit, ons bely dit. So dis nie 'n God probleem nie. God het klaar die pad en die weg vir jou en vir my gebaan. Maar die probleem is, ek en jy moet onsself nou op daai pad sit. My broer en suster, en kom ek sê vandag vir jou, dit is nou nog al 'n ding. Dis nou nog al 'n ding, want die pad wat die Here vir jou en vir my bewerkstellig, sodat ons gaan uitkom by daai wenslike antwoord en daai oplossing en daardie uitredding, is nie altyd so mooi en toegevou in hierdie grand geskenkpakkies en papiertjies wat ek en jy dit wil hê nie. En miskien dalk het die Here vir jou hierdie pad gemaak deur 'n panga. Miskien dalk het die Here vir jou hierdie pad gemaak deur dat hy van jou iets gaan verwag wat jy nie gedink het hy van jou sou verwag het nie. Ek wil vir jou die vraag vra vandag, my broer en suster. Ek wil vir jou die vraag vra. Ek glo dat God het 'n pad gemaak vir ons. Ek glo dat die voorsiening van die Here is daar. En ek wil dit weer vanoggend baie pertinent verklaar en ek het dit in my hart uitgemaak wanneer ek my eie lewe ondersoek en kyk. Ek glo nie ons het 'n geloofprobleem nie. Ons het 'n ontvangprobleem. Want God het dit klaar voorsien. Hy het klaar vir ons die weg gebaan. En nou moet ek myself op daardie pad sit en nou vra ek die vraag vanoggend. My broer en suster, hoor my hart asseblief. Ek vra jou vandag, is jy op die pad of is jy in die pad? Is jy op die pad, daai pad wat die Here vir jou gemaak het? Of is jy in sy pad, dat jy die ene is wat die beperking is vir sy voorsiening en uiteindelik sy uitredding in ons lewe? En dit is 'n ding wat ek en jy vir onsself moet uitmaak. Ek kyk 'n bietjie na Eksodus 14. En ek sien hier die Israeliete, hulle was in slavernij in die Egipteland en vir 400 jaar roep hulle die Here aan. Here gee vir ons uitkoms, gee vir ons deurbraak. Here red ons hier uit, Here ons is in slavernij. En die Here kom, getrou aan sy natuur en hy red hulle daar uit. Hy bring hulle uit die Egipteland uit deur 'n man met die naam van Moses. Dit was nie die volk se keuse nie. Dit was God se keuse. En God gebruik vir Moses om die volk uit die Egipteland uit te lei. En hulle was skaars 3 dae weg gewees uit Egipte land uit. Toe vind hulle self hier voor hierdie see. En hierdie see is toe. En hulle bid en hulle sê, Here, maak vir ons 'n pad. En weet julle my broer en suster, hoe maak God vir hulle 'n pad? Ja, hy het die see oopgemaak. Maar weet jy wat het gemaak? Weet jy hoekom het die see oopgegaan? Omdat God vir hulle 'n belofte gegee het. En die belofte was gewees, ek lei julle uit Egipte land uit na die beloofde land toe. Ek gaan, hier's die belofte. Ek gee vir jou die belofte van waar jy nou is en waarna toe jou pad is, daar. Maar hy sê nie wat hier tussenin gaan gebeur nie. En hier is die pad wat die Here vir hulle maak. Die pad wat God vir hulle maak is, hy gee vir hulle 'n belofte. En nou, my broer en suster, moet hulle self op daardie pad bring wat die Here vir hulle gebaan het. Hierdie belofte wat hy vir hulle gegee het. My broer en suster, kom ek sê vandag vir jou, hoeveel beloftes het ek en jy nie? Hoeveel beloftes het ek en jy nie? Maar weet jy wat is die geneigtheid van ons as mens? Ons wil nie net beloftes hê nie, ons wil dit sien, ons wil hê dit moet gebeur. Maar God sê vir jou en vir my, die pad wat ek vir jou gemaak het, wil ek hê dat jy, my kind, moet op daai pad kom, deurdat jy my belofte gaan glo. Nou wil ek jou vra vandag, my broer en suster, en dit is nou regtig waar, 'n groot vraag wat ek vir my vra. Ek wil die stelling maak vanoggend deur te sê, beloftes is daar om vir jou en vir my te wys dat God klaar die pad gemaak het. So as die Here vir ons beloftes gee, dan is dit eintlik maar net 'n betekenis, 'n getuienis van die feit dat hy klaar vir ons die pad gemaak het. En hoeveel beloftes is daar nie in die woord nie? Vir jou en vir my, as jy bietjie gaan lees, sal jy sien, daar's etlike, hier by die 6000 beloftes in die Bybel. My God
sal in elkeen van jou behoeftes voorzien, naar die rijkdom van sy genade. En my broer en sister, ek wonder hoeveel van ons kry dit reg om dit te glo. Dit is baie oulik en dit is baie mooi, en ek stem met dit 100% saam, maar ek wil jou vraag vandag, as jy jou eie lewe in oënskou moet neem, ek wil jou vraag, glo jy dit reg? Dit is 'n belofte. Dit is 'n belofte wat God vir ons gee, maar ek vraag vir jou, glo jy dit? Die Israeliete, toe hulle in Egypte land was, het God gesê, ek gaan julle uitred, ek gaan julle uitlei. Dit is 'n belofte na die beloofde land wat ek vir julle vaders beloof het. Met 'n eed nogal sê die Here. En weet jy wat die Israeliete moes, they had to act upon the promise. Dis nie net sommer 'n belofte wat God in vervulling gaan bring nie, they had to act on it. En hier is die ding vir jou en vir my. As God vir jou en vir my 'n belofte gee, beteken dit ons moet handel volgens dit. Ons moet act upon it. So as die Here vir jou en vir my sê, my God sal in elkeen van jou behoefte voorsien na die rykdom van sy genade, wat is my prerogatief? Wat moet ek dan nou doen? Ek moet stilstaan soos wat Eksodus 14 vers 14 sê en sê, Here, laat dit met my wees volgens die woord. Ek moet ophou om negatiewe dinge te praat. Ek moet ophou om met my realiteitsoog te kyk na my probleme. Ek moet vashou aan die belofte van die Here, want ek en jy as mens trap so maklik, so baie keer in die gat van om die realiteit te sien. En wie jy, ons sien nie dit net nie. Ons praat dit ook baie keer. Oeh, dit gaan so swaar met my. Oeh, dit gaan so moeilik met my, as jy maar net weet. Ja, ek weet dit, my broer, sister, maar wie wat, jy het 'n belofte. En as ek eerder die belofte kan praat, dan ek en jy het 'n keuse. Gaan ons daar die belofte praat, of gaan ons die probleem praat? En dit is wat die Israeliete moes gedoen het, hulle moes die belofte gepraat het, en hulle het, en uiteindelik het God hulle uitgered, uit die Egipte land uit. Maar hier kom hulle voor die Rooi See, en toe begin hulle weer te moan en te groan teenoor Moses. Kan ek vanoggend 'n baie belangrike stelling maak, my broer en sister, en hoor hier, saam met elke belofte van God, gaan daar 'n uitdaging kom. Saam met elke belofte van God, gaan daar vir jou en vir my 'n uitdaging kom. En hierdie uitdagings wat die Here ons pad langs stuur, sodat sy belofte in vervulling kan kom, is nie bedoel om jou en my te verdrink nie, of te laat vergaan nie. Maar hierdie uitdagings wat ons pad langs kom, wat kom as gevolg van die feit dat die Here vir ons 'n belofte gee, is eintlik bedoel, en hoor nou hierdie ene, om ons geloof te versterk. Ag my broer en suster, kan ek vanoggend vir jou sê, en ek sê dit met groot eerbied, en ek kyk na my eie lewe, en ek sien my eie, en ek sien myself, kan ek vanoggend vir jou sê, dat baie van ons se geloof is so swak. Ons is so 'n ou riet wat gedryf word deur elke wind. Baie van ons se geloof is so swak in die Here, en eintlik moet ons geloof versterk word. Baie van ons gee op, voordat die uitkoms daar is. Baie van ons hardloop weg, en ons sê, Here, ons gaan nie meer aangaan nie. En die oomblik as ons dit doen, dan beteken dit eintlik, ons hou nie vas aan sy belofte nie. Wat is die beloftes wat die Here vir jou en vir my gegee het? Wat het hy vir jou gesê, my broer en suster, wat hy vir jou sal doen? Maar jy sien, wat ek agtergekom het, en ekskuus nou my uitdrukking, as ek dit so mag sê vandag. Sommige mense, sommige kinders van die Here, is net lus vir die uitkoms. Hulle begeer dit nie regtig nie. Sommige mense is net lus vir dit. Hulle wil dit nie regtig graag hê nie. En hoe kan ek dit vanoggend verduidelik? Hoe kan ek dit verklaar? Ander dag lê ek in Rita daar in die kamer en ons is bietjie reg rustig en ons ontspan en sy staan op en ek sien sy gaan kombuis toe en ek sê vir haar: "Hey my skarabel, as jy daar in die kombuis is, bring sommer vir my 'n glas melk asseblief." En sy doen dit toe nou. Sy oulike vrou, sy bring toe vir my 'n glas melk, en toe nou agterna, toe sit ek en dink daaraan, Gerard, jy is eintlik net lus vir die melk, jy is nie eintlik regtig, jy wil dit nie regtig hê nie, want as jy dit regtig wil hê, sou jy opgestaan het, en jy sou dit gaan haal het. En my broer en suster, so baie van ons is net lus vir God se deurkoms, en sy uitkoms in ons lewe, sy deurbraak in ons lewe, ons wil dit nie regtig hê nie, want as jy dit regtig wil hê, en hoor hierdie stelling, as jy 'n ding nie wil doen nie, kry jy 'n verskoning. As jy 'n ding wil doen, dan gaan jy iets doen om dit te doen. En ek wil jou vra vandag, die belofte wat die Here vir jou het, die pad wat die Here vir jou gemaak het, die uitkoms wat hy vir jou het, die deurbraak wat hy vir jou gegee het, en wat hy reeds bewerk het, hoe graag wil jy dit hê? Ek wou so graag 'n gitaar gehad het, dat ek het nie omgegee om 'n panga in my hand te hê, en die stuk veld eers af te kap, en sodoende elke Saterdag my ou randjie te kry nie. Uiteindelik my gitaar te koop nie. Hoe graag wil jy die deurbraak hê wat jy voorbid?
Want jy sien my broer en sister, en ek sê dit vanochtend met groot respect, en asseblief moet nie my verkeerd verstaan nie. Ons het hier die idee, van, wanneer ons na die Here toe gaan, vra ons om, en nou moet hy dit doen. En as hy dit nou nie doen nie, is hy nou nie meer hierdie goeie God nie. En dan het ons allerhande aanklagte teen hierdie God. Ja, waar is die God van liefde? En as hy vir my omgegee het. En eintlik, wat die Here vir jou en vir my sê is, hoe graag wil jy dit doen? Want kan ek dit vanmorgen vir jou pertinent sê? En ek sê dit vanmorgen met oortuiging in my hart. En asseblief hoor my, God gaan nie alles vir jou doen nie. Daar is sommige dinge wat die Here vir jou sê, wat jy moet doen. Sodat jy by die deurbraak, by die pad wat hy reeds vir jou gemaakt het, kan kom. En sodat jy op die pad kan wees. Maar baie kinders van die Here gaan sit achter oor, en sê, Here, doen. Here, doen. U het ons nou gesê, Here, doen. En ouens, ek is baie jammer, maar ek glo nie God werk so nie. Saam met elke belofte, kom daar een uitdaging, waar hy sê, en dit het niks met my saligheid te doen nie. Natuurlijk is ek een kind van die Here. Ek is gekoop deur sy bloed, en ek is regverdig verklaar. Dit het niks daarmee te doen nie. Dit het te doen met my fysische lewe, waar die Here vir jou sê, kom ons kyk, as jy jou hand aan die ploeg slaan, en dit sê jy, Lukas 9 vers 62, as jy jou hand aan die ploeg slaan, moenie iets wat ek nou moet doen, moenie terugkyk nie. En my broer en sister, is dit nie so nie, dat wanneer ons bid, dan sien ons altyd net hierdie lelike en hierdie groot goed daaraan neer. Ek troos my hieraan. Saam met elke belofte, kom daar een uitdaging. En as daar een uitdaging is, dan moet ek maar net weet, dat daar is een belofte, en daar is een weg wat die Here reeds vir my gebaan het. So eindelijk moet ek vandag vir jou vra, my broer en sister, toe die Israeliete in die beloofde land intrek, toe hulle oor die Jordaan in Kanaan inbeweeg, het jy al bykie die story gaan lees? Het jy al gesien wat het gebeur, toe hulle ander kant die Jordaan in die beloofde land inkom? Die Bybel het nie gesê, dat hulle net moes die beloofde land verkry nie. Die Bybel het gesê, hulle moet die beloofde land in besit neem. En om die beloofde land in besit te kon neem, moes hulle een paar reëse doodmaak aan die ander kant. Hulle moes hulle land in besit geneem het, want daar was een paar enakiete in die land gewees, wat hulle moes verwoes en vernietig het. Hulle moes een paar reëse, en ek so lief vir ou Joshua en ou Caleb, wat sê, dat die dal van Nop het hy gestaan, en toen Nop hy die reëse op sy kop. Hy oorwin die reëse, hy neem die land in besit. Maar baie van ons as kinders van die Here, God geef vir jou die land, maar daar is een paar reëse in hy land. God geef vir jou die pad, maar daar is een paar reëse op die pad. En nou sê hy vir my kind, hier is jou pad, maar neem hom in besit. Maak dit wat daar op jou pad is, maak dit naar die pad uit, vat het weg, sodat dit jou pad kan wees. Die vraag wat ek jou wil vra vanmorgen is, my broer, hoe graag wil jy dit hê? Hoe graag wil ek en jy die deurkoms en die uitkoms en die deurbraak van die Here hê in ons leven? Hoe graag wil ons dit hê? En ek sien dat baie van ons as kinders van die Here gaan so gebukkend onder stryd en probleme, en eintlik is jy jou eie antwoord. Eindelijk het die Here lang al klaar vir jou hierdie uitkomst bewerkstellig, om dit vir jou te gee. Kan ek jou vraag vanochtend, my broer en sister, moet nie in die pad staan nie, staan op die pad, wat die Here al reeds vir jou bewerk het. Ek sluit af met hierdie woorde, God will make a way, where there seems to be no way, or seems to be no way. Kan ek jou vraag, gloe jy dit? Dit maak jy saak in wat er posiesie jy is nou nie, maak nie saak waar jy is nie, daar is een antwoord, daar is een uitdaging. En weet jy, my broer en sister, miskien dalk, en ek sê nou een wrede ding, en excuse, miskien dalk, moet ons nie vraag vir die Here, dat hy vir ons oplossing en uitkomst gee nie. Miskien moet ons eerder vraag, Here, wat wil u hê, moet ek doen, sodat ek op die pad kom, wat u reeds vir my gebaan het. Want ek sê dit vandag profeties, ek sê dit onomwonde, ek sê vandag vir jou, wat is die pad wat die Here vir jou gemaakt het? Wandel jy daarop? Gaan jy daarin wandel? En miskien dalk, en as kies vir hierdie ene, miskien dalk wil die Here ons met ons leigheid in ons sak steek, en opstaan, en ons brood op die water werp, en begin het doen, en sê, Here, want die Here mag dalk vir jou sê, my kind, hier is vir jou panga. Hier is vir jou panga. Maak so bykie die bossie skoon. Kap so bykie die veld skoon. Miskien moet jy dalk een paar goeikies in jou eie hart skoonkap met die panga, in jou eie lewe.
God will make a way where there seems to be no way. Kan jy saam met my staan asseblief? Here, ek verstaan vanmôre dat daar sekere dinge wat u vir ons doen, wat ons niks aan kan doen nie, wat u vir ons doen. Here, ek verstaan vanoggend dat wanneer ons bid vir iemand wat siek is en u kom bonatuurlik en u manifesteer u teenwoordigheid, dan kom bewerkstellig u genesing in ons. Ek verstaan dit, Here. Maar Here, ek verstaan ook vanoggend dat daar is sekere dinge in ons lewe, en veral wanneer het kom by deurbrake en moeilikhede wat ons as mens hier op die aarde deurgaan, dan verstaan ek, Here, dat u wil hê ons met ons hand aan die ploeg slaan, sodat ons op die pad kan kom wat u reeds vir ons bewerkstellig het. En my gebed is, Here, dat u vir ons dan as 'n gemeente 'n openbaring sal gee vir elke individu. Here, hoe lyk my panga dan? Wat u in my hand gaan sit, sodat ek gaan kom op hierdie pad wat u vir my bewerk het. En ek wil dit weer sê vandag, Here, ek glo u het reeds die pad bewerk. Here, ek glo u het reeds vir ons die pad gebaan. Ek glo dit met my hele hart, Here. U het dit reeds vir ons gedoen. Maar as 'n gemeente vandag, Here, en ek vandag kom en ek wil myself positioneer, en miskien dalk, Here, is dit 'n begrip wat ons as kinders van die Here moet gaan ondersoek en dalk leer en verstaan, dat ons moet positioneer onder dit wat u reeds vir ons gedoen het. Here, want dan, denk ek, gaan ons meer wonderwerke en meer deurbrake in ons lewe sien. En dit is my gebed, Here, dat u vir ons dan gaan help om wysheid te gee, dat ons in hierdie week daarin sal wandel. Here, vergewe ons waar ons op die arm van die vlees gesteun het. Vergewe ons, Here, dat ons u geruil het met die mens. Want ons het mens vertroue en nie vir u nie. En ek bid, vergewe ons daarvoor, Vader. Maar van hierdie oomblik af bid ek, Here, dat u vir ons gaan help, dat ons u en u alleen sal vertrou, want geseend is die man, geseend is die vrou wat sy vertroue in die Here plaas. En ek eer u daarvoor in die naam van Jesus. Dankie vir die teenwoordigheid, Here. Amen. Amen. Baie dankie, ek kan my sit lekker neem. Daar is hy Stein. Dankie, pastoor Gerard. Mag jy elkeen 'n geseënde week hê. En hou vas aan die Here. Bly op die pad. Moenie in die pad staan nie, maar bly in die pad. En ons weet, dit sal goed gaan. Here, dankie vir hierdie dag. Dankie, Here, dat ons hier saam kon wees en dat ons u naam kon groot maak, Here. En dankie dat u vir ons die berusting gee, Here, dat u die pad vir ons al reeds gemaak het. En help ons, Here, om uit die pad uit te kom, maar net te doen wat u wil hê ons moet doen, sodat ons die uitkoms kan sien wat uit die hand uitkom. In Jesus naam. Amen. Geniet die week.